Hoi, goeiemiddag. Baie welkom by Leer Ken God. My naam is Abigail en in hierdie video gaan ons Genesis 36 doen. Kom ons maak gou ons oë toe en ons vra vir die Here om vir ons die woord oop te maak. God ons hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid om U beter te leer ken. Maak asseblief vir ons die woord oop sodat ons kan sien wat ons moet sien, hoor wat ons moet hoor en leer wat ons moet leer. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Okay. Genesis 36, Esau se nakomelinge. Nou in die vorige hoofstukke het ons meer van Jakob geleer en gelees. Hulle het baie min van Esau gepraat. Die laaste wat hulle van Esau gepraat het is toe Jakob mos nou vir Esau verneek het. Terwyl Esau mos nou weg was. Okay, so Esau se nakomelinge. En dit is die geskiedenis van Esau. Dit is Edom. Esau het sy vroue geneem uit die dogters van Kanaan, Ada, die dogter van Elon, die Hethiet, en Oholibama, die dogter van Anna, die dogter van Sibeon, die Hewit, en Basmat, die dogter van Ismael, die suster van Nebajot. En Ada het vir Esau gebaar Elifas, en Basmat het gebaar Reuel, en Oholibama het gebaar Jehuus en Jalim en Korach. Dit is die seuns van Esau wat vir hom gebore is in die land van Kanaan. Toe neem Esau sy vroue en sy seuns en sy dogters en al die mense van sy huis, sy vee en al sy diere en al sy besittings wat hy in die land Kanaan verwerf het, en hy trek na 'n land weg van sy broer Jakob af. Want hulle besittings was te groot om saam te woon en die land van hulle vreemdelingskap kon hulle nie dra vanweë hulle vee nie. En Esau het gaan woon in die gebergte Seir. Esau, dit is Edom. Dit is dan die geskiedenis van Esau, die vader van die Edomiete in die gebergte Seir. So nou Esau het nou 'n Edomiet geword. Is dit nou basically wat hulle sê? Want hulle bly sê, dit is Esau, dit is Edom. Vers 10. Dit is die name van die seuns van Esau. Elifas, die seun van Ada, die vrou van Esau. Reuel, die seun van Basma, die vrou van Esau. En die seuns van Elifas was Teman, Omar, Sefa en Gatam en Kenas. En Timna was 'n byvrou van Elifas, die seun van Esau, en sy het vir Elifas gebaar Amalek. Dit is die seuns van Ada, die vrou van Esau, en dit is die seuns van Reuel, Naat en Serach, Sama en Misa. Dit was die seuns van Basmat, die vrou van Esau. En dit was die seuns van Oholibama, die dogter van Anna, die dogter van Sibeon, die vrou van Esau. Sy het vir Esau gebaar Jehuus en Jalam en Korach. Dit is die stamhoofde onder die seuns van Esau. Die seuns van Elifas, die eerstgeborene van Esau, was die stamhoof van Teman, die stamhoof Omar, die stamhoof Sefo, die stamhoof Kenas, die stamhoof Korach, die stamhoof Gatam, die stamhoof Amalek. Dit is die stamhoofde van Elifas in die land Edom. Dit is die seuns van Ada. En dit is die seuns van Reuel, die seun van Esau, die stamhoof van Naat, die stamhoof Serach, die stamhoof Sama, die stamhoof Misa. Dit is die stamhoofde van Reuel in die land Edom. Dit is die seuns van Basma, die vrou van Esau. En dit is die seuns van Oholibama, die vrou van Esau, die stamhoof Jehuus, die stamhoof Jalam, die stamhoof Korach. Dit is die stamhoofde van Oholibama, die dogter van Anna, die vrou van Esau. Dit is die seuns van Esau, en dit is hulle stamhoofde, dit is Edom. Dit is die seuns van Seir, die Horit, die eerste inwoners van die land, Lotan en Sobal, en Sibeon en Anna, en Dison en Eser en Disan. Dit is die stamhoofde van die Horite, die seuns van Seir in die land Edom.
En die seuns van Lotan was Hori en Hemam, die suster van Lotan was Timna. En dit is die seuns van Sobal, Alwan en Manahat en Ebal, Sefo en Onam. En dit is die seuns van Sibeon, Aya en Anna. En dit is die Anna wat die warmfontein in die woestyn gekry het, toe hy die esel van sy vader Sibeon opgepas het. En dit is die seuns van Anna, Dison en Oholibama was die dogter van Anna. En dit is die seuns van Dison, Hemdan en Esban en Jetran en Keran. Dit is die seuns van Eser, Bilan en Savan en Akan. Dit is die seuns van Disan, Us en Aran. Dit is die stamhoofde van die Horite, die stamhoof Lotan, die stamhoof Sobal, die stamhoof Sibeon, die stamhoof Anna, die stamhoof Dison, die stamhoof Eser, die stamhoof Disan. Dit is die stamhoofde van die Horite volgens hulle stam in die landsuier. En dit is die konings wat geregeer het in die land Edom, voordat daar 'n koning geregeer het oor die kinders van Israel. Nou ek weet nou nie, onthou julle toe God vir Jakob gesê het, sy naam is nou Israel. So ek weet nou nie of hulle nou van daai Israel praat nie. Vers 32, Bela, die seun van Beor, het geregeer in Edom en die naam van sy stad was Dinhaba. En na die dood van Bela het Jobab, die seun van Serach van Bosra, in sy plek geregeer. En na die dood van Jobab het Husam uit die land van die Temanite in sy plek geregeer. En na die dood van Husam het Hadad, die seun van Bedad, wat die Midianite verslaan het in die veld van Moab, in sy plek geregeer. En die naam van sy stad was Awid. En na die dood van Hadad het Samla van Masreka in sy plek geregeer. En na die dood van Samla het Saul van Rehoboth aan die rivier in sy plek geregeer. En na die dood van Saul het Baal Hanan, die seun van Akbor, in sy plek geregeer. En na die dood van Baal Hanan, die seun van Akbor, het Hadar in sy plek geregeer. En die naam van sy stad was Pau. En die naam van sy vrou was Mehetabel, die dogter van Matred, die dogter van Mesahab. Dit is die name van die stamhoofde van Esau. Volgens hulle geslagte, volgens hulle woonplekke, met hulle name, die stamhoof Timna, die stamhoof Alwa, die stamhoof Jetit. Die stamhoof Oli, Bama, die stamhoof Ela, die stamhoof Pinon, die stamhoof Kenans, die stamhoof Teman, die stamhoof Mibsar, die stamhoof Magdiel, die stamhoof Iram. Dit is die stamhoofde van Edom, volgens hulle verblyfplekke in die land van hulle besitting. Dit is Esau, die stamvader van die Edomite. Wanneer ek nou klaar die Bybel gelees het, van voor tot agter, wil ek gaan kyk op 'n map na al hierdie plekke wat hulle so van praat. Want dis baie plek om te onthou. So basically hoofstuk 36 het nou net vir ons van Edom, wat nou die Edomite is. Dis nou die stamhoofde van Esau. En dis die einde van hoofstuk 36. Tot 'n volgende keer. Baie dankie.